Hallelujah. Familie sê terug kan ons saam staan. Can we just thank God for his amazing grace in this place? Hallelujah. Is mighty and so much stronger, the King of glory, the King above all kings, who shakes the whole earth with only thunder and leaves us breathless in awe and wonder, the King of glory, the King above all kings. This is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You would lay down your life. That I would be set free. I sing for all that you've done for me. Who brings our chaos back into order? Who makes the orphan a son and daughter? The King of glory, the King above all kings. Nations with truth and justice shines like the sun in its brilliance. The King of glory, the King above all kings. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You would lay down your life. Thank you, Lord, that I would be set free. Ooh, Jesus, I sing for all that you've done for me. All that you've done for me. Worthy. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy, worthy, worthy. Oh, this is amazing grace. This is unfailing love. That you would take my place. That you would bear my cross. You would lay down your life. That I would be set free. I sing for all that you've done for me. All that you've done for me. Piano, piano. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain, Jesus. Worthy is the King who conquered the grave. Worthy is the Lamb who was slain. Whoa.
Halleluja, halleluja. Familie, baie hartelijk welkom vanmôre aan een en elke een. Het is werkelijk een voorreg om saam met soveel mense in die huis van die Here te kan wees. Ons gee hom al die lof en die eer. Ons wil net vandag vra, is daar dalk eerste keer besoekers, mense wat vir die eerste keer by ons kom kuier, steek het vir ons jou hande op, dat ons kan vir jou iets in jou hand gee. Ons wil graag. As daar ook nie is nie, daar is ons enigie, baie dankie. Verder ons allemaal is reeds familie. Kom ons bly in die stemming en ons sluit die oë. Worthy. Worthy are you, Lord. You are the King of Kings, the Lord of Lords. Oh, you're so precious, Lord. We love you dearly, and this morning we want to confess, yes, Lord, that we can't do without you. There's nothing on this earth that we want to do without you, Lord. You are there every step of the way, every heartbeat, every breath we take. Yes, Lord, your breath is our oxygen. And this morning we want to take it in. Ja, Here, vanmôre het ons reeds bevestiging ontvang dat die Heilige Gees reeds hier is en op ons wag. Ja, Here, dankie dat U met oop arms vanmôre vir elkeen wag en dat ons weet, die kosbare teenwoordigheid. U is hier met ons. Daarom wil ons U vanmôre al die lof, die eer, die aanbidding, ons toewyding bring in Jesus Christus se wonderlike naam. Here, ja, ek wil bid vir elke liewe bediening vanmôre, Here. Elke bediening, nie net in hierdie kerk en hierdie gemeenskap nie, maar sommer reg oor die hele land, Here, dat al waarlik sal weet waaroor dit gaan en waarlik in sal tree. Ja, ware disipelskap, Here, dis wat U vanmôre vir ons wys. Ons dink aan die mense wat nie hier kan wees vanmôre nie. Here, die wat vasgekluister is in sieke bed en wil U nou daar by hulle wees ook waar U vir hulle kan aanraak, Here, dat hulle sal weet, ons dra hulle ook op in ons bede, Here. Dankie dat U vir hulle elke een daar is en dat hulle sal weet, U is die groot geneesheer. Wonderbare raadsman. Vader, vanmôre wil ons ook bid vir 'n woord van wysheid. Vader, ons berei voor vir hierdie 40 dae waarvoor ons so uitsien. Ons verwagting is reeds so groot, Here. Ons kom in voorbereiding en ons kom berei voor om werklik U aangesig in daardie dae te soek, Here. En dat ons U sal vind en dat ons sal weet dat U met ons is en dat U vir ons die leiding gee. Daarom wil ek vanmôre bid vir die gawes van die Gees oor elke bediening. Here, so ook dat dit sal uitloop op die vrug van die Heilige Gees. 1 Korintiërs 12, Here, wil ons bid vir 'n woord van wysheid en die vrug daarvoor is die liefde. 'n Woord van kennis, Here, met die vrug van vreugde en blydskap. 'n Woord van geloof, Here, vir die vrug vir vrede. Die genadegawes en gesondmaking vir die vrug van geduld, Here. Die werking van kragte vir vriendelikheid, profesie teenoor die vrug van goedheid, Here. Onderskeiding van geeste teenoor die vrug van getrouheid, Here. Ja, dat ons in alles getrou sal bly. Allerhande tale, Here, vir sagmoedigheid en dan die uitleg van tale, die vrug van selfbeheersing. Here, ja. Hierdie dinge doen ons nie aan ons eie nie. Ons doen dit uit dit wat U reeds aan ons gegee het. Here, dit is U gawes. En U bedeel dit aan elke een soos U dit goeddink. Vanmôre wil ons dit aanneem in Jesus naam. Ja, Here, want alles behoort tog aan U. Ontvang al ons lof, ons dank en ons aanbidding in Jesus se naam. Seën elkeen wat nou deel het aan hierdie diens. Seën ons almal hier, Here. En waar ons nou voorberei om in te gaan in die troonkamers, Here, moet U weet dat elke nood is net vir U, Vader. Mag dit vir U vanmôre 'n welreikende geur wees. U naam
ter ere. Ons as die kinders dankie, ons loof U en ons prys U grote naam nou en vir altyd. En die kinders van die Here sê amen en amen. Prys die Here. Kom ons gee die Here 'n lofoffer vir hom. Halleluja. Sien net vir die ou langs jou. Man, ek is so bly ek sit langs jou vanmôre. Amen. Familie, ons gaan ook nou vir u die geleentheid gee om te kan gee. Dankie vir elkeen wat gee. So ons seën daai saad in die naam van Jesus. Dat daar 'n menigvuldige oes sal wees op elke rand, elke sent wat gegee word. Mag die Here u baie baie ryklik seën. Dankie.
Send us the rain, Lord. Send us the rain, Lord. Dis ons gebed van môre, Here. Laat die krag van die Here neerdaal in hierdie plek, Here. Vul die huis met die Shekinah heerlikheid van die Here. Ramos Shekinah te roep, Here. Ons het dit nodig, Here. Ons het dit nodig, Jesus. The land of rain. Pour down the rain. Pour down the rain, Lord. Pour down the rain. Pour down the land of rain. We need the rain, Lord. We need the rain. We need the land. There's power in the rain. Power in the rain, Lord. Gees val op ons vanmôre. Dis ons begeerte, Here, met alles wat binne ons is. Halleluja. Kom aan, kan ons die naam van Jesus net prys in hierdie plek? Kom aan, ek weet van 'n naam, die naam bo alle name. Dit is Jesus se naam. Behind.
anker. Ons het 'n anker wat ons vas aan hou. O, sy naam is Jesus. O, ja. Daar is Jesus. O, wat ons vas aan hou. Sy naam is Jesus. Die naam van elke naam, Jesus. Sy naam is Jesus. Dis die naam wat ek vas aan hou. Oh, sy naam is Jesus. Kan ons daai naam eer en prys, halleluja. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Wat ons vas aan hou. Halleluja. Kyk hier, familie, hierdie wêreld is so onstabiel, boos, vol leuns, korrupsie, die boosheid vermeerder met 'n spoed. Maar in dit alles het ons iets wat ons aan kan vashou, wat stabiliteit gee. Halleluja. Raf, ek voel ons moet dit stadig saam sing. Ons het 'n anker. Ons het 'n anker. Ons het 'n anker wat ons vas aanhou. En sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus wat ons vas aan hou. Kom ons sing dit nog 'n keer. Ons het 'n anker. Ons het 'n anker. Dankie Jesus, dankie. Ons het 'n anker wat ons vas aan hou. Wat ons vas aan vas hou. Sy naam is Jesus. Sy naam is Jesus. Want hy het gekom om ons te verlos. Come on. En sy naam. Kan ons dit nog eenmaal sê? Sy naam moet Jesus wees. Sy naam moet Jesus wees. Oh, sy naam moet Jesus wees. Want hy het gekom. Oh, dank u, Here. Oh, sy naam, sy naam moet Jesus. Jesus, kom ons prys die naam van Jesus. Dankie vir die naam van Jesus. Dankie Heer, halleluja. Halleluja. Familie, ek kan u sitplek inneem en ek wil vir hierdie volgende lied sing. My hele boodskap gaan oor hierdie lied. Nie net gaan hierdie lied oor die boodskap nie, maar het gaan ook waarmee ons besig is. En waarna toe ons op pad is. En jy luister hierna. My gees, my siel, my lig. Gaan weg aan u, o Heer,
Ek lê my jas offer voor U vir ewig neer. O my alles op die altaar, o en wacht en op die vuur, o je raai, wachtend, wachtend, gedeelte. O my alles op die altaar, Here, en wachtend op die vuur, o Here, ons is wachtend, wachtend, wachtend. Straal die harte wat gans op U vertrou, Here, ontsteek Jesus U vuur in my. Om op U, Here Jesus, te bewaak alles op U aan. En wachtend, Here, wachtend op Shekala. Wachtend, Here, wachtend, Jesus, wachtend, ja, wachtend, oh. Staan op jou voeten, sing het saam met my, oh, my alles. Geduldig, Here, wacht, ja, wacht.
ten holy feet. Wachten, ons is hier wachtend, Jesus. Wachten, ja. Come church, King of
while the instruments are playing, can we declare as a church that He's the King over this ministry? That He's the King in this church. He's the King over your family. He's the King over your life. Thank you, Jesus. Lord, you didn't have to do it, but you did it anyway. Oh, Lord, you rule and you reign, Jesus. You are my sovereign God, Jesus. King of glory, fill this place. We just want to be with you, oh Jesus. Just want to be with you. Hallelujah, Jesus. Fill this place, Jesus. Holy Spirit, fill this room, fill this room. We just want to be with you, Lord. I just want to be with you, say King of glory. Fill, fill this room, Lord. I just want to be with you. We just want. Be with you. I just wanna be with you. How good and how pleasant it is, Lord, just to dwell in your presence. We just wanna be with you. Cause your name is the highest. Your name is the greatest. Your name, it stands above every other name. Above all thrones and dominions, all power and dominions. Your name, it stands them all. Your name, it stands above.
sing it, church. Lift up this song to the King of Glory. Holy, He is holy. You are lifted high. Holy, holy forever. En die Shekinah heerlikheid van die Here is in ons midde. Lord, the krag van God is in ons midde. All of mankind will cry, you are holy. Lord, as a church, we lift you high. Oh, holy, you are holy forever. Kabarabosibaborobobotorabosikatanabo. Like the Lord. In 'n tyd waar die wêreld se boosheid vermeerder, dank ek die Here vir manne en vroue wat nog sê ons wil heilig lewe. Heilig, heilig. Want die God wat ons aanbid is heilig. Kan ons vir 'n oomblikie die God wat heilig is loof? Kan ons vir 'n oomblikie hom aanbid, familie? Kom aan. Doe net iets. Val op jou knieën als je moet. Steek je handen op in die lucht. Praat in een taal. Roep uit vandaag. En sê, heilige stieren. Heilige stieren. God, halleluja. Shama mama katarama boi. Shira mama mama tura mara mohonda mama bo sikaye. We are lifting your hands. Ima mama tura maye. Shina hakiye tura mama lubu shira mama boi. U maak elke gebroke hart, maak u heel, Heer. Op hierdie oomblik, Heer, elke wat geneesing nodig het, doen u nou, op hierdie oomblik, Heer, Vader, en die geneesende krag van God sak neer oor hierdie plek. Elke vloek is gebreek in die naam van die Here. Elke houvas van die vyand is gebreek op hierdie oomblik, reg nou, in die naam van Jesus. Que hace nana mabo duruye kula mama guse kaye. And the angels cry, you are holy, Lord. We cry out loud, you are holy, you are lifted high. Holy forever. Wacht, stop dit ge vir my. Luister, laas week het ek het vir u gesê, moet nie dronk word van wijn nie, daarin is losbandigheid, maar word met die gees gevul. In die selfde manier hoe 'n dronk man dronk word, is hoe jy dronk word in die Heilige Gees. En dit maak my ongelukkig na 'n preek soos laas week om nog mense net te sien wat se monde toe is. Want hoe word jy dronk? Jy maak jou mond oop en begin te sluk en te drink. En die oomblik wanneer jy wil dronk word in die Heilige Gees, het jy nodig om jou mond oop te kry en te sê, my siel maak die naam van die Here groot. Heilig is God almagtig. En die oomblik wanneer jy jou mond oop kry en jy begin te praat, dan kom jy en jy word gevul. Kan ek 'n paar manne en vroue kry in hierdie plekke wat hulle monde oop maak en God begin loof, wat God begin prys, wat begin drink van die lewende water. Oh, wat eet uit die lewe, eet van die brood van die lewe. Kom aan, lig haar stemme, familie. Kom aan, jy kan nie net so staan nie. Jy kan nie net so kyk rond, kyk nie. Maak jy oor toe, kom in contact. Nou in die naam van Jesus, hy wil jou vul. Jylle sal kracht ontvang, wanneer die Heilige Gees oor jylle kom. Jylle sal my getuies wees. En ek dank die Here nou op hierdie oomblik. Is daar die Shekinah heerlikheid van die
die Here wat neerval op ons reg nou. Verkoop hulle Here. Lig hulle op in die oomblikke. In 'n nuwe vlak van heerlikheid, in 'n nuwe dimensie. Shamamba tarambondi. Ya chura babo shikayenda la babandaraba. Shara baba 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 shikayenda. Ana la baba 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 shara babanda. Shikata na maya da bkhame haleluya. Kom aan drink van die lewende water. Ek is in julle midde sê die Here. Ek vul jou. Ek bekragtig jou. Ek is in jou. Ek lig jou my kind. Ek tel jou op in 'n nuwe dimensie van heerlikheid. Ek openbaar myself in jou. Ana mama sia tura mosenda. Shara mama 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 mama. Holy are you Lord God Almighty. We lift you Jesus, your name is worthy. Yeah, yeah, yeah. Worthy is the Lamb. You are holy. You are holy. Come on, let's lift this name higher. Holy are you Lord. Are you Lord God Almighty. Worthy is the Lamb. Oh, hallelujah. Worthy is the Lamb. You are it's holy, you, for you are holy. You, holy, yeah, holy. Hallelujah. Are you Lord God Almighty? And worthy. Worthy is the Lamb. Amen. Amen. Hallelujah. Baba Rabba Babu Tulubushika. Kan ons die Here lof offer gee vir my nie? Cause it's all about you, Jesus. It's all about you, Jesus. Ek kan die sitplek inneem. Daar's 'n Here. Daai woord is so 'n bevestiging op wat ek nou met u gaan deel. Die woord het gesê dis 'n bevestiging. En voor hy gesê dis 'n bevestiging was dit woord vir woord wat ek nou met u oor gaan praat. Jesus. Dankie julle. Ek gaan vinnig hierdie woord aflewer. En dan gaan ons, ek hoop jy is haastig nie.
Julle kan maar gaan, dankie dierbares. Want God, halleluja, gaan iets doen vanmôre. Ek kom op hierdie skrifgedeelte af in Habakuk 3 vers 2. Here, ek het die tyding aangaande u verneem. Ek het 'n verslag ontvang. En ek het gevrees toe ek hierdie tyding verneem. Ek het gevrees. Here, roep u werk in die lewe in die midde van die jaar. In die midde van die jare laat het bekend word in toering. Dink aan ontferming. Daar's 'n verslag wat ek gehoor het. Ek het hierdie tyding ontvang en ek het gevrees en ek soek dit nou in die jaar. Die engel sê, O Lord, I have heard the report about you and I fear. O Lord, revive your work in the midst of the years. In the midst of the years, make it known in wrath. Wrath, earnestly. Remember compassion and love. Vader, dankie. Dat u met ons praat nou, deur die woord, die uitleg van tale. Ja. Here, dankie dat ons 'n kerk is wat funksioneer in die gawes. En Here, dankie dat elke gawe ontwikkel word in hierdie plek. In die naam van Jesus. Maar Here Vader, dankie vir die woord wat uitgegaan het, Here, wat bevestig wat U vanmôre vir ons wil sê. Raak my lippe aan, Here, van klei. Ek het soveel onvermoëns, Here, en ek is so beperk in my kennis en my vermoëns, maar kom neem oor, Heilige Gees, vanmôre. En ek weet U is hier. Amen. Habakuk kom. En hy bid vir God se ingryping vir sy volk. En hy het geweet, as God nie gaan ingryp nie, is dit taboe. En eerste het Habakuk 'n verslag gehoor van wat God gedoen het in die verlede. En hy het gesê, Here, laat dit kom in die jaar wat ons nou in lewe. Dit klink soos 'n gebed wat gebid moet word in 2024. Want familie, ons het 'n ingryping van God nodig. Nie net in ons gemeenskappe nie, nie net in ons dorpe en stede nie, nie net in Suid-Afrika nie, maar die hele wêreld het 'n ingryping van God nodig. En as God nie gaan ingryp nie, weet ek nie waar gaan hierdie boosheid eindig. Want wie stem saam met my? Mense, jy kan nie die TV aansit nie. Jy kan nie amper nuus kyk nie. Want goed word net erger en erger en erger. Ja, my kop hardloop nou weer in 1000 rigtings. En ek gaan byhou by my notas. Ek gaan dissipline toepas vandag. Want ek het nodig om vanmôre vir jou tyd te gee met God. Openbaring 22 vers 1 sê, en in context gebeur dit net voor die koms van Jesus. En dan kom Openbaring 22 vers 1 en hy sê, wie onreg doen, laat hom nog meer onreg doen. Wie vuil is, laat hom nog vuiler word. Maar dan word daar 'n streep getrek. En dan sê, en laat die regverdige nog regverdiger word. En laat die heilige nog heiliger word. Aan watse kant van die streep lê jy? Want as jy aan die verkeerde kant is, wil ek sê, onreg gaan vermeerder. Vuilheid gaan vermeerder. Maar as jy aan die regte kant
hart is van hierdie lyn, wil ek vandag vir jou sê, halleluja, soos Paulus sê, van heerlikheid tot heerlikheid, word ons geingetrek, word ons verander, word ons getransformeer na hierdie beeld, om soos Jesus te lyk, word ons heiliger, halleluja, en ek soek in hierdie tye waar in ons lewe, Here, soek ons manne en vroue wat heilig kan lewe, omdat die God wat heilig is in hulle lewe. Wat se kant van die streep lê? Kom ons praat oor herlewing. Daar's twee soorte herlewings, persoonlike herlewing en koöperatiewe herlewing. Persoonlik is waar ons elke een as individu na God roep om persoonlik in te gryp. Om goed te herleef, om weer goed wakker te maak. En ek kan vir u sê, familie, dat op hierdie oomblik in my lewe, in my persoonlike lewe, is ek in herleving. Want hoor mooi, daar's goed wat ek ervaar en beleef, tans, wat ek laas as kind ervaar het. En ek is besig om in te delf en u gaan sien soos ek met u gaan praat vanmôre dat hoe belangrik is selfdissipline en hoe herlewing nie vir lui mense is nie. Want daar was goed wat dood gegaan het by Clemens. En hoekom het dit gebeur in jou lewe, Clemens? Want ons raak vasgevang in 'n gemaksone. En 'n gemaksone maak ons lui. En hoe verkoud 'n mens deur een kompromie op 'n slag? In die kerk van die Here Jesus Christus kompromie en hy sê, dis ok, dan raak die volgende ding ok, dan raak die volgende ding ok, dan raak die volgende ding ok, en dan raak ons verkoud, en die vuur van God brand nie op die altaar nie. En om weer iets warm te kry, wat koud is, moet deur 'n proses gaan. 'N Proses van afsondering, introspeksie, tyd met God, om die aangesig van die Here te bly soek. En is wanneer ons weer onsself dissiplineer om tyd met God te spandeer. Om 'n afsondering in te gaan en wanneer ons begin nee sê vir die vlees. Want ons kan ons maar doen wat ons wil, want ons is onder die liefde en onder die genade van God. Dan raak ons lui. En familie, ek het ernstige woord vanmôre vir jou. Ek dank die Here vir Kruiskyk Familie Sentrum wat nie hier is om op oor die oor gestreel te word nie. Maar hier is manne en vroue wat sê, ons is gereed vir wat God wil doen in die laaste dae. En familie, en ons gaan geskaaf word en ons gaan geskuur word. En dit begin by Clemens. Dit gaan by hierdie ouke eerste begin. En dis wanneer ons verkoud het en nie meer kompromie aangaan nie en wegdoen met elke kompromie en afsonder en die aangesig van die Here soek en ernstig raak weer met die heilige God wat in jou woon, want die volheid, Kolossense, die volheid van God leef binne in jou. Dis in jou gedeponeer. Begin op te tree soos een. En dis wanneer ons dit doen, nou begin daar herleving kom. In jou eie lewe. En dis waar ek is. En hoor mooi, ek is nie verwaand wanneer ek dit sê nie. Ek probeer nie spog met jou nie. Jy ken my. Toets my hart, toets my gees vanmôre. Maar,
Kom, ek vat jou gou na die Ou Testament toe. Ek het hierdie ding gehoor en ek het talelike nota gemaak van dit. In die Ou Testament het God die vuur aan die brand gesteek. Maar die priesters moes die hout op die vuur sit. Om die vuur aan die brand te hou, moes die priesters hout opsit. God het uit vuur uit die hemel neerdaal en het die altaar aan die brand gesteek, maar die priesters moes die hout op die vuur aan die gang hou, anders het die vuur dood gegaan. En is weer tyd vir jou om bietjie hout op jou vuur te sit. Want hoor mooi hoe lyk die kerk op die oomblik. Verstaan my baie mooi. En hier is dit so ernstige woord. En ek gaan 'n pad met jou loop vanmôre. En verstaan mooi, die Heilige Gees gaan jou nie verlaat nie. Hy is in jou, hy is met jou. Ek is met julle tot aan die volëindiging van hierdie wêreld. Ek is in jou, maar die probleem is net, want jy sien ek is verskriklik lief vir 'n vuur. Ek sal elke aand vuur maak, die Here weet. As my vrou sê ek kan nie braai nie, dan voel ek ongelukkig. Ek is gaande oor 'n vuur. En wat ek geleer het met 'n vuur is wanneer hy doodgaan en daar's net kole, is die hitte nog daar. En familie, baie Christene het die hitte, maar het nie die vlam nie. O my Here. En ek weier om net die hitte te gee. In hierdie plek, ek soek nie die hitte nie, maar die Here weet, ek soek die vlam met brand. Die vuur moet op die altaar aan die brand gehou word. En wat doen jy? Wanneer daar net hitte is, dan sit jy 'n paar houtjies op, daai kole. En wat is daai ding se naam nou weer? 'n Blaasbalk. Dankie oom Rian. Jy weet daai ding wat jy so maak so woef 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 woef. Met so pypie aan. Ja, ou mense het hom altyd gebruik. Nou ek het al tot vir my so ding gekoop want die Here weet ek het te veel nat hout in my huis. En ek kan nie meer blaas nie. Jou longe is op. Nou sê dit hierdie blaasbalk. Woef, woef. En wat gebeur wanneer daar kole warm is en jy het 'n paar houtjies op en jy blaas met die blaasbalk. Halleluja, rababa katarikienda. En die wind begin te blaas op daai kole. Dan kom daar weer 'n vlam en dan is daar o Here, kerk van die Here, dis tyd om weer tyd te maak met God. Dis tyd om die hout op die kole te sit en om toe te laat dat die Heilige Gees wind begin blaas in jou lewe. Hulle wat deur die Gees van God gelei word, die is kinders van die Here. Laat toe dat die Heilige Gees blaas en jy het nodig om hout op te sit, want God het die vuur aan die brand gesteek, maar die priesters moes die hout op die altaar aan die brand hou. Verstaan mooi, die dag by jou bekering het God die vuur kom aansteek in jou. Maar jy moet jou vuur aan die brand hou. Is daar nie so 'n koortjie nie? Ek is doodseker daar so 'n koortjie. Hou die vuur aan die brand of iets soos dit, ek weet nie. Jy sien, is al weer 'n kleerling koortjie. Dankie Here. Hulle sing al die regte goed. Julle wit mense moet regkom, die Here help julle. Sorry, dit was onvanpas. Ek is te bang om vir my vrou te kyk. Weer 40 dae. Clemens, waarom weer die 40 dae? Want tyd met God sit hout op die vuur. Ek waarborg jou. Hou op om kerk toe te kom. Hou op om te bid. Hou op om te aanbid. Hou op om met God se woord te sit. En ek waarborg jou, die vlam op jou altaar gaan doodgaan. Gaan toets dit. En iewers in elke Christen se lewe het ons herlewing nodig.
'n bonatuurlike ingryping van God. Vernaam wanneer jy begin komprimeer het. Wanneer jy verkoud het en die vlam is nie meer daar nie. Koöperatief net vinnig. Dis 'n bonatuurlike werk van God in ons midde. En dis iets wat ons hier by Kruiskyk Familie Sentrum begeer. En ek wil vir u sê, familie, maak jouself gereed. Maak jouself gereed. Jy sien, wanneer mense nie meer die oorvloedige, vreugdevolle, bonatuurlike lewe van God ervaar nie, is dit tyd om voor te berei vir herlewing. En ons sien dit in die kerkewêreld vandag. Een van die gawes van die Gees, ek het dit woensdag aand gesê, ek het so 'n hele blaadjie gemaak wat op my homescreen is van my selfoon. Gebedslys. En ek vra nie daar vir geld nie, ek vra nie daar vir niks nie. Behalwe, Here, laat die gawes van die Heilige Gees opereer in my lewe. Laat die gawes van die Heilige Gees opereer by Kruiskyk Familie Sentrum. 'N woord van wysheid, 'n woord van kennis, profesie, geloof. Mense, hoor mooi mooi. Werkinge van kragte. En die kerk is kragteloos. Nou praat ek met hierdie ouke eerste en dis hoekom ek voorloop om te sê, ons het die krag van God nodig in ons midde. Ons het nodig om wonders en tekens weer te sien. Ons kan nie maar net aanploeter nie. Ons het nodig om vir die wêreld te wys, hierdie God lewe. Hy kan die bonatuurlike doen. Hy kan die onmoontlike doen. Die genadegawe van gesondmaking. Ten minste weet ek, hierdie familie en hierdie kerk glo aan tale en uitleg van tale. Maar mense ervaar nie meer God nie. Mense gaan kerk toe, binne 'n uur moet jy klaar. Daar word tot vir hulle gesê, wat daar's tot iemand agter die verhoog wat sê, oké, is jou beurt, jy het 5 minute, nê? Kom terug, oké, dis nou jy het 5 minute. Pastoor, jy het net 20 minute om te preek, jy kry klaar nie. Want oor 'n uur moet ons uit. Kerke word 'n besigheid. Ek wil vandag vir jou sê, hierdie plek is nie 'n besigheid nie. Hierdie plek is nie hier om jou te sis, om te sê jy was in die kerk nie. En jou tevrede te stel dat jy hier uitstap en sê, dankie tog, ek was in die kerk nie. Hierdie plek is besig om jou te vorme, so dat die gawes van God hier jou kan werke, so dat die Heilige Gees hier jou kan opereren, so dat jy krachtig saam met God kan wandel, so dat jy in die bonatuurlike kan instap. Want dis wat ek soek, Here. En dis iets wat die mens sien in die vroeë kerk. Hoe God gewerk het. Ek het my eie oë as kind gesien. Word duiwels uitgedrywe. Want hulle seil soos slange. Ek sien dit met my eie oë. Ek sien dit tot vandag toe nog. Hoe hulle sê in die naam van Jesus. In die naam van Jesus. Nou kom hier nie die nuwe technologie. Amper dieselfde ding. Theologie. Nee, dis in die naam van Yeshua. Ek het nog nooit in my lewe 'n duiwel sien uitgedrywe word in die naam van Yeshua nie. En verstaan my mooi, ek verstaan die begrip, ek verstaan die Hebreëus en die hele storie, en dit is prachtig, maar God verstaan Afrikaans en die duiwel homself. En as ek sê Jesus, weet hy presies van wie ek praat. Halleluja, hom as gekruisigde in die naam van Jesus. Sal ons weer duivel sien uitgedrewe word, sal ons die hel sien bewe van Gods manne, van die vlam, van die Heilige Gees op hulle altaar aan die brand het. Oh, Heere, steek ons aan die brand, steek ons aan die brand, Heere. En nou lewe ons in die autoriteit van die Heilige Gees, onder die salwing van die Heilige Gees. Dis iets wat ons gesien het in die vroeë kerk. Dis iets wat ons sien in die Handelinge kerk. En dis tyd vir die Handelinge kerk om weer op te staan.
Maar weet wat is die verskil, my liewe boetie, my sissie? En dis waarom God met hierdie ouetjie besig is. Hoor mooi. In jare terug, generasie terug, toe waar ek as kind God gesien werk het, duivels wat uitgedrewe was, man en vroue wat gesond geword het onder die krag van die Here, gedooping met die Heilige Gees, weet jy wat? Daar was nie TV's nie, daar was nie selfone nie, maar God se manne lê meer voor die TV as voor die Here. Hulle lê meer om kyk hier 'n vieslike siek sat gemors movie met al Here help my. En ek verstaan my mooi ek ook daarvan op my afdag om 'n movie te kyk, maar die Here weet om iets te kry wat daarom 'n bietjie waardes het, die Here weet. Jy vat 'n uur net om 'n movie te soek, want jy begin die een te kyk en dan sê jy, "Ag." Maar jare terug was daar net die goed nie. Man het gesit met hulle Bybels. Man het gehoor by God. Man het afgesonder. Dis hoekom herlewing kom nie goedkoop nie. Familie en hoor die woord van die Here. Herlewing kom nie goedkoop nie. Joel 2 vers 23. En julle kinders van Sion, juig en wees bly in die Here julle God. Want hy gee julle die leraar tot geregtigheid. Dit is die Heilige Gees. Die leraar tot geregtigheid en laat op julle neerdal en julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Die vroeëreens en die laatreens soos voorheen. Ek wil sê Kruiskyk Familie Sentrum, maak gereed vir die laatreens soos voorheen. Gaan dit val nou. Rabambo seka is daar 'n paar manne en vroue wat saam met my glo dat die laatreens is hier. God gaan die laatreens stuur soos voorheen, soos in die Handelinge kerk. En dan gebeur daar iets en dit mag nooit die fokus wees nie. Die Here praat met my oor dit. En dis wanneer die laatreens kom, dan sal die dorsvloere volkoring wees. En die parskippe van mos en die olie oorloop. Maar mense soek die laatreens om dorsvloere volkoring te hê en parskippe vol mos en olie. As dit jou fokuspunt is, gaan jy dit mis. Want ek is nie gefokus op die dorsvloere vol koring en op die paskype vol mos en olie nie. Ek is gefokus op die leraar tot geregtigheid. O Here. Die leraar tot geregtigheid wat my lei in die waarheid, wat hy wat die wil van God doen. Wat die gees van die Here se wil doen. Hulle wat deur die gees van God gelei word, dis kinders van God. En die gees van God sal jou altyd lei na geregtigheid. Dit sal jou nie lei na die werke van die vlees. Dit sal jou nie lei na sonde nie. Herlewing is om weer lewend te maak. So graag wat ons herlewing wil sien, net so graag wil God herlewing sien. Want op hierdie stadium is die kerk kragteloos. En die bruid se rok is geskeur en vuil. Maar bruid lyk op haar mooiste. Op die dag van haar troue. En ek wil sê, familie, maak jouself gereed. Die bruidegom gaan sy bruid kom haal. O, en sy gaan mooi lyk. Araba kuchele bekushik. Hierdie wêreld gaan siek wees. Die wat vuil is, gaan vuiler word. Die wat onreg doen, sal nog meer onreg doen. Dinge gaan nie beter word. Hoor jy wat ek sê? Skryf neer wat ek nou sê. Dinge gaan vererger en nog erger word. Maar vir jou, halleluja, dit was donker in Egipte. Maar by die kinders van Israel was het lig. Jou dorsvloere sal vol raak. Terwyl die res leeg raak. Halleluja. Soek die aangesig van die Here. Soek die aangesig van die Here. Herlewing kom met 'n prys. Wat is herlewing regtig? Baie mense sien herlewing net as 'n gewone kerkdiens. Baie mense sien herlewing as wanneer die kerk stampvol is. En ons moet 'n tweede diens hou, want ons is in herlewing. Dit niks daarmee uit te lei. Daar is 'n baie groot herlewing wanneer jy elke week sondags na die Here toe lei. Dis herlewing. Want dan kom sondaars wat dood is, kry die lewe. Hulle wat die ewige dood het, kry die lewe. Dis herlewing.
iets wat dood is, wat lewendig word. Dit is herlewing. Maar die woordjie herlewing beteken ook om gesondheid te herstel. En daar is soveel ongesonde leerstellings in die kerkewereld. Om Fergus Bakken, toe hy was, 2 weke terug, of ek, wanneer was dit nou, ek weet nie. Toe praat ek en hy sê vir my, Clemens, hy bly reg in die middel, sê hy, van Londen in Engeland. Hy sê in elke kerk rondom hom het 'n gay pastoor. Nou luister, Europa is net 'n bietjie vooruit. Maar Suid-Afrika, pas op. Pas op. Kom, ek vat jou goed terug. Kan jy onthou, hoe was jy geweest toe jy net jou hart vir die Here gegee het? Daai getroue verbintenis wat jy gehad het. Hoe jy lag goed opgeoffer het om tyd met God te spandeer. Daai ondervindinge wat jy gehad het in die nag, hoe jy op die bed gelê het en hoendervleis het jou uitgeslaan, want jy is bewus van God. Hoe die trane oor jou wange gerol het en jou kussing nat gemaak het. Jy is so bewus van God se teenwoordigheid. En hoe weet jy het herlewing nodig in jou persoonlike lewe? Is wanneer al hierdie ervarings begin verdwyn. Wanneer jy maklik aanstoot neem. Maklik kan skinder oor ander. Wanneer jy maklik jouself kan regverdig. Wanneer jy meer aandag gee aan die begeertes van die vlees as die gees. Wanneer jy begin praat en klink soos die wêreld, het jy nodig om te weet, jy het herlewing nodig. Is die vuur besig om dood te gaan, en het jy nodig om introspeksie te doen, om te kyk, waar kan ek die vuur op die altaar sitte, en toelaat dat die Heilige Gees wind, weer die vuur aanwakker in my lewe. Levitikus 6 vers 13, my vrou, 44 dae, en die Here vir haar skrif gegee, if I be lifted up, I will draw all men unto me. Maar hierdie skrif, voel ek moet ons ook iewerste in werk, op hierdie 40 dae, want dis precies waar oor hierdie 40 dae gaan, die vuur moet gedurig deur, op die altaar aan die brand gehou word. Dit mag nie doodgaan nie. Ja, jy het die Heilige Gees, die hitte is daar, maar hoe brand die vlam? Ons praat gekoöperatief. Ons gaan nou klaarmaak en almal wat bly is daaroor sê amen. 2 Kronieke 7 vers 1. En net toe Salomo sy gebed voleindig het, het die vuur uit die hemel neergedaal. En die brandoffer en die slagoffers verteer. God het hierdie vuur gesteer. En wat gebeur toe die oomblik toe die vuur neerdaal? Die heerlikheid van die Here het die huis gevul. Luister familie, die heerlikheid van God, die Shekinah heerlikheid van God, val nie per toeval op 'n sondagmôre diens nie. Die krag van God val nie in 'n program in, iewerste, wanneer dit gesê word, dit moet gedoen word, dit moet gedoen word, en binne 'n uur moet ons klaarmaak nie. Die Heilige Gees staan terug. Die Shekinah heerlikheid van God staan terug. En ek weet, ons het baie mense al verloor in hierdie kerk, wat hier kom besoek het en hier uitstap en sê, ek kan nie so lang kerk hou nie. Well, God bless you. Gaan kry vir jou KFC, drive-through. En verstaan mooi, KFC is ook lekker, maar regtig nie elke dag nie. Het is okay om een drive-through te hê so nou en dan, maar die Here weet, wanneer ons hier inkom, het ons 'n 5-gang maaltyd, en ons laat toe dat God se gees werk, ons laat toe dat die Here se gees werk. En Jesus sê vir sy disippels, gaan wag in Jerusalem, ek gaan my gees uitstort.
En terwyl hulle loop, het hulle 'n verwagting gehad. Van wat Jesus gesê het, hy gaan doen. En dag 1 kom en ons sou gedink het, liewe boetie en sussie, dat by dag 1, wanneer ons opdag en sê, Jesus, hier is ons, ons is hier, het gesê, so wag hier ons, dat die Here Jesus by dag 1 die Heilige Gees sou uitstort. Ek kan nie wag om dit te doen nie. Boom! Da's het, dag 1. En hulle verwag en wag. Verwag en wag, o Here. Dag 1 kom, niks gebeur nie. Dag 2, Here. So, dis daarom nou al, dag 2, kom ons wag. Dag 3. Dag 4. Dag 5. Wat gaan nie aan, Here? Wat gaan nie aan? Waar is die Heilige Gees, Here? Het jy dan al vergeet van ons? Nee, jy is nog net halfpad. Dag 6. Dag 7. Het al gewonder, gaan dit ooit gebeur? Dag 8, dag 9, en toe kom dag 10. Verwagting met geduld. Herleving, die shekinah heerlikheid van God, die uitstorting van die Heilige Gees, is nie iets wat hastig moet wat vinnig net gaan gebeur as ons klaar nie. Dis iets wat jy moet deurdruk. Dit gaan oor volhoubaarheid. En dis hoe kom ek sê, en ek gaan dit ook nog 'n paar keer sê, dat herlewing is nie vir lui mense nie. En as jy ernstig is met die Here, dan gaan jy tyd maak vir God. En jy gaan sê, Here, dis al dag 7 en ek sien nog niks nie. Maar I'm going nowhere. Want het gesê, Here, ek staan hier. Ek gee nie om hoeveel, op wat se dag die Here me, en ek glo van elke dag met hierdie 40 dae wat op pad is. Ek verstaan, hier was dinsdag aand mense gewees wat gesê het, hulle is hier vir die 40 dae en ons het nog eens begin nie. Ek was julle hier, wat hier dinsdag aand was, of ek weet nie, want, is dit julle, my diebare, as julle moet die bord lees, 1 September, maar, prys die Here vir julle, dank die Here vir julle, hulle kan nie wag nie, luister, ek weet nie wat gaan met hierdie 40 dae gebeur nie, maar iets gaan gebeur, familie, ek weet nie of ons dag 1, 5, 6, 8, 10, 15, 20, 30, of daar niks gaan gebeur nie, maar iewers te gaan die heerlikheid van God ontstreef, want hulle wat op die Here wag, kry nuwe krag, hulle wat 'n verwagting het, ontvang die Heilige Gees, klop, en vir jou sal oopgemaak word, maar die probleem is, ons hou te vinnig op om te hou klop. Jene, dis 'n tongknoper daai. Ek gaan dit nie weer sê nie, jy weet wat ek wil sê. Here. Woe, dit was moeilik. Weet nie, nou sê ek, jene, daar sê ek alweer lang, want nou sê ek van my notas af. Kan ek nog bietjie aangaan? Familie, luister gou mooi. Ons het daar honde by die huis, die Here weet, dis die hele SPCA huis by ons. En dis my vrou en my kinders se skuld, want ek het vandag 1 af gesê, ek wil niks met die saak te doen nie. Maar daar is honde van Afrika, alle soorte, gere, kleure, groottes, alles. Maar nou is ek mos ordentlik ook nie. Nou sê ek in die oggend opstaan, dan gaan gee ek, dan staan ek nou op, is dan spin die hond in die ronde, want hulle weet, hulle krij nou koekies, of iets, soeke goeikies wat ek vir hulle gee. Nou staan hulle, nou sit hulle al 3 daar by my, terwyl ek nou vir hulle die koekies gee. 3 van hulle, 2 is buitenkant en 3 binnen. Is 'n lang story om te verduidelik. Haklige story, maar kom ons los dit. Nou gee ek vir hierdie 3 honde. En dan sê ek, klaar. Menene, los my nou uit, ek wil my koffie maak, want ek moet gaan my goed doen en so aan. Diebares, dan gaan die ander 2 honde,
gaan weg. Dan het ons 'n Maltese poedel. Nula. My vrou noem haar Nols. Nula. So 'n wit poedeltjie. En wie nie, die ander twee honde is weg. Maar Nula staan en kyk vir my. Dan dink ek, jy kry niks. Ek maak koffie. En maak ek koffie. En as ek so afkyk, en sien ek sy kyk. Die ander twee is weg. Dan dink ek, jy moet maar lekker kyk. Dan drink ek my koffie en sien ek. Dan draai sy haar koppie ook nog so. Dan dink ek, ag, laat ek tog net. Wat? En God praat met my. En die Here sê, dis wat ek wil hê vir my kerk. Want ons kry iets en dan hardloop ons maar net weg in 'n rigting in. Maar ons moet soos 'n nolsie wees wat net sê, Here, ek het nog nie genoeg gekry nie. Ek het nog nie genoeg hier. En weet wat? En dan kan, miskien is die Here dalk, miskien dink hy ook, maar jy het mos nog gekry. En dan raak hy weer besig met, nou, en dan gaan die Here kom en sê, ja, kom nou klemmes hier so, vat maar nog. Halleluja! Is daar 'n paar mense wat gaan aanhou? Wat gaan aanhou? Sê, ek het nie tevrede met wat ek het nie. Ek soek meer, Here. Ek soek meer, ek soek meer, ek soek meer! So, herlewing is nie iets wat goedkoop is. Dit kom deur, dit kom met deursettingsvermoe. Aan om te smag en te soek na meer. Volhoubaarheid om aan te hou en aan te hou en aan te hou en aan te hou. Om jou te verbind tot die teenwoordigheid van God. Om verbind te bly tot dit. Tot iets bo natuurlik gebeur. So wat verhinder? Herleef. Lui Christene. Nu weet ek mense sê, Clemens, vaar oor die boaai. Rarig. Vaar oor die geraas. Jy gaan hemel toe. Jy kan nie meer gered word as wat jy is nie. Vaar oor die boaai, jy is op pad hemel toe. Al die oproer. 40 dae. Elke dag kerk hou. Hier is die ding, familie. Ek is lank al verby die punt om net hemel toe te gaan. Party Christene wil net sorg hulle gaan hemel toe. Wow, Here, ek moet net die hel ingaan nie. Help my Here, ek moet net die hemel maak. En hulle hele lewe gaan net daaroor. Ek wil net hemel toe gaan. Ek is lankal. En ek sê dit nie arrogant nie. Ek wil jou, ek as leier van hierdie gemeente, gaan ek jou saam met my vat. Ons gaan verby die punt kom van hoe ek wil net hemel toe gaan. O, jare, wie weet waarvan ek praat? Ek stel belang om maksimaal te leef in die heerlikheid van God, in die autoriteit van die Here. Ek wil, wanneer ek by 'n plek instap, moet die hel bewe, moet die hel in reperoer wees. Wanneer ek in 'n vertrek instap, dan moet mense wees, weet, die heerlikheid van die Here het gearveer. Jy moet vol krag wees, jy moet vol vuur wees. Mense moet weet, jy is 'n gesalfde, geroepende van die Here, die vuur. Want die vlamme van die Heilige Gees brand op jou. Worry, en terwyl ek hierdie woord voorberei, hoe praat ek? En ek is alle rigting met my gedagtes en die Here openbaar hierdie ding aan my. Ek wil so in die teenwoordigheid van God leef op hierdie aarde, dat wanneer ek die hemelpoorte instap, dat dit niks vreemds is nie. Dink daaraan. Verstaan my mooi. Dit gaan iets buitengewoon wees, want op hierdie aarde kan ons nie sien nie. Want jy sal sterf. Moses, as jy my sien, sal jy sterf. Ons kan nie sien met ons oë nie. Jou liggaam sal dit nie kan hanteer nie.
in die hemel. Dit gaan iets wees. Verstaan my baie mooi, wanneer ons God sien en ons sien Jesus langs hom. En ons sien die engele. En ons sien al ons poeties en sissies, al ons geliefdes wat ons vooruit gegaan het. En ons word verenig weer in die hemel met almal wat ons vooruit gegaan het. Maar familie, hoor my hart, dat wanneer jy in die hemel jou oë moet toemaak, moet dit wat jy dan ervaar, jou herinner om te sê, ek ken dit. En dis waar ek wil wees. Help ons hier. Wanneer ek in die hemel my oë toemaak, moet ek kan sê, ek ken hierdie gevoel. Want ek het geopereer in dit. Ek het gewandel in dit. Die volheid van God is in jou gedeponeer, sê Kolossense. Begin op te tree soos een. Gedraai jou soos een. Maar dit is tyd om jou hout op die vlamme te sit. Luister, ek stel nie belang om net 'n Christen te wees nie. Ek stel nie net belang om hemel toe te gaan nie. Ek wil elke demoon kwaad maak op hierdie aarde. Ek wil hel leeg breek. Ek wil elke plan en strategie van die duivel deur mekaar krap. Ek wil nie bekend staan eendag as hy was 'n goeie Christen nie. Ek wil bekend staan as 'n Heilige Gees gevulde, vuurwarm kind van God. Wat verhinder haar lewing? Tevredenheid. Ek is mos gered. Ek gaan mos hemel toe. Moet my nie druk nie. Kan ek afsluit met die volgende? En ons gaan volgende week, ek gaan aangaan met hierdie woord volgende week, kan jy het geloof? Het 'n hele ander uitgangspunt uit Swaan, maar ek moet net vinnig u los met hierdie ene. Dan gaan ons afsluit en dan gaan ek God vertrou vir 'n beweging van sy gees. Familie, luister. Wat verhinder herlewing? Gebedsloosheid. En toe Salomo sy gebed volëindig het, het die vuur uit die hemel neergedaal en die brandoffer en die slagoffer verteer. En die heerlikheid van die Here het die huis vervul. Ons leef in 'n tyd waar mense dink gebed is nie meer nodig nie. Want mense het 'n verkeerde persepsie van wat is gebed. Want gebed is nie altyd op jou knieë met 'n lysie van bid vir Piet Sanekoos en dan bid ek nou vir ouma wat hier lekker is nie en dan bid ek vir my ma, my pa en dan bid ek Here vir o ja, my finansies, o Here, ek weet hoe gaan ek hierdie maand deurkom nie. En dan gebed is tyd met God. 'N man kom eendag by 'n groot prediker, ek wil nie sy naam noem nie. Ek voel ek gaan amper afsluit. Ek het nog 'n paar goed, maar ek gaan klaar maak. 'N man kom by 'n groot magtige prediker. Ek wil nie sy naam noem nie, want ja, lang storie. En hy is ook 'n man in die bediening. En hy sê vir hierdie magtige prediker, en hy sê, ek voel so skuldig, want as ek gaan bid, of ek praat met hierdie, dan raak ek aan die slaap, en ek voel skuldig. En wie wat sê daai godsman? Hy sê, I don't mind my kids falling asleep on my lap. So robokoot. Nou luister familie, al wat God wil hê is, hê net tyd met my. Jy het nie nodig om, ons het woensdag aand 'n goddelike tyd hier by worship gehad. Was dit woensdag aand? Hier is, ek weet nie of het woensdag, was dit hierdie woensdag wat ons dit gedoen het? Toe gaan sit ons net, of was dit die vorige een? Ek kan nou nie onthou nie. En ons gaan sit net. En die Here sê, shh, geniet dit my teenwoordigheid. Weet jy wat? Die lekkerste tyd
saam met my vrou, is as ek kan vasthou, en die een van ons sê 'n woord nie. En al wat God van jou soek, is bietjie tyd. In die oggende wanneer ek opstaan, ek het nou my koffie gemaak, en klaar al die honde, koekies gevoer, dan sit ek met my beker koffie, op my bank, nie met 'n gebedslys nie, nie met al die goed wat ek vra, en wat wil hê, en hier, en ek het dit nodig, en ek het dit nodig, en ek het dit nodig, en sal u dit vir my doen, en sal u dat vir my doen, nie niks nie, ek sit hier daar en sê, Here, want dit is lieflik, en u teenwoordigheid, want dit is lieflik, en u teenwoordigheid, en God sê net vir jou, ek soek het bietjie tyd, kom raak net stil, kom raak net rustig vir my, want ek het jou, nog voor jy kan vra, weet ek wat jy nodig het, nog voor jy kan vra, weet ek wat jy nodig het, want luister gou mooi, wys my jou vriende, wys my saam met wie jy tyd spandeer, en ek wys jou wie jy is. En daar's 'n bonatuurlike God, wat sê, kom spandeer tyd saam met my. Tyd met God, ontsluit die bonatuurlike. Kom, ek sluit af, hier is nog 'n klomp goed wat ek wil sê, ons maar volgende week aangaan. Waarom kom die Handelinge kerk, ons praat van die Handelinge kerk, waarom kom Petrus en Johannes vir die kreupelman by die tempel sê, goud en silwer het ek nie, maar in die naam van Jesus Christus, staan op, en hy kon opstaan. Weet jy hoe kom? Handelinge 3 vers 1, ek het dit ook by 'n worship eendag gesê, en hy sê, en Petrus en Johannes het saam na die tempel opgegaan, hoor mooi, op die uur, halleluja, op die uur van die gebed. Hoor hierso, hierdie man het nie op die dag van gebed gegaan nie. Dit was nie 'n woensdag by worship nie. Dit was nie die dag nie. Hierdie manne het om die uur gebid. Het tyd met God gespandeer. Jy raak soos die met wie jy tyd spandeer. As jy 'n arend wil wees, hou op pik saam met die hoenders. En spandeer tyd saam met God. Ek voel dit net om te sê. Jy is nou sommer 'n bietjie klaar met daai voetjie van jou. Die ding verswelg jou. As ons God wil sien begin beweeg, het moet ons pas op waaraan ons tyd spandeer. Tyd met God ontsluit die bonatuurlike. Tyd met God ontsluit herlewing. Amen. Ek is nou sommer klaar. Amen. Deur af. O my alles, o die altaar, en wachtend op die vuur, wachtend, ja, wachtend op die vuur. My alles op die altaar, oh, ja, my alles op die altaar. Wachten, ja, wachten.
So hier is die uitnodiging. As jy sê, Clemens, ek het die hitte, maar die vlam is dood. En ek wil die vlam weer teruggee in my lewe. Kom, staan vinnig hier voor. Ek gaan saam jou bid. Vinnig. Ek weet hier's mense wat moet uitkom. Ek soek weer die vuur van God terug in my lewe. Ek soek die vuur van die Heer om te brand weer in my lewe. In die naam van Jesus. In die naam van Jesus, Here. Rimana la bosikaya durumosikaya. Baba baramabo durubushikaya. Baba durubukutan. Sing het nog eenmaal mee, ja. Op die altaar wachtend, Here. Wachtend op die vuur, wachtend Jesus, oh, wachtend Here, wachtend, wachtend, ja, wachtend, oh. Ek het jou samenwerking nou nodig. Die Heere leed het op my hart op hierdie oomblikke. Ek soek, dit hoef nie altaarwerkers te wees nie. As jy in een taal kan bid, ek soek iemand wat in een taal kan bid, achter elke ene nou. Baie vinnig. Kom, familie. Ek soek allemaal wat in een taal kan bid, achter elke ene. Dan moet een persoon, achter elke persoon staan, wat in een taal kan bid. Karabosika bababarababundile bebeni. En as dat te veel is, twee somme, is reg. Ek soek mense, wat in hierdie mense kan raak, wat in die taal kan bid. Halleluja. En ek gaan voorbykom, julle wat hier voor staan, kyk vir my. Ek gaan jou kom salf, terwyl die mense agter jou in die taal gaan bid, en God gaan die vuur kom aansteek. Halleluja, die hitte is daar. Luister, luister, jy is nie minder gered nie. Jy gaan nog steeds hemel toe. Hoor jy wat ek sê? Die Heer het jou die ewige lewe gegee. Jy is gered. Maar in die tye waar in ons lewe soek ons vuurige manne. Ons soek vuurige vroue. Vol van die krag van die Here. En God gaan daar kom het nou, daar kom het nou, halleluja, luister gauw, stik jou handen in die lucht op, jy kan nie gevul word met handen wat af is, en met jou mond wat toe is nie, kry jou mond op, begin te praat, sing vir ons wat ook al hier op jou hart lê. Send a new touch of fire on my soul, come on, send it now Lord, say, send a new touch of fire on my soul, send it now, oh, send it now, touch my lips throughout with a burning coal, send a new touch of fire on my soul. Come on, sing it again. Send a new touch of fire on my soul, Lord. Send it now. Send it now. Touch my lips, Karaboshe, throughout with a burning coal. Send a new touch of fire on my soul. Send a new touch of fire on my soul.